Bla, bla. Hi, ik is Randy Breiners van Kranzoek. Griek van Nederzetting net buitenkant Plettenberg Baai. Dat is die hoofdkwartier van de Griekwa en dat is ook waar de meeste Griekwa mensen blij. Ik is een lid van de Griekwa Christelijke Jeugdvereniging, wat resorteert onder de Griekwa Nationale Conferentie. Op Proefleveleer die eerste het na sy vrylating in die breekwatergevangenis in 1903 begin om die Griekwa volk op die Kaapse vlakte te hervorm. Op Proefleveleer het het toereg gekry om in 1917 een trein te huur en in Oktober maand die Griekwa's 800 persone te bring vanaf Mekleerstasie na Touwsrivier, waar hulle hervestig het op 2 plase. Vandaar is hulle ook verskuif of uitgeplaas na Namakwaland en van Namakwaland het hy dan verdere tochte onderneem en in die richting van die Suidkaap gekom. Na een suksesvolle onderhandeling met die Van Rooyen familie is die Griekwa's dan gebring na Kranzoek deur op Proefleveleer die eerste. En omdat daar geen leraar op die trek was nie, om die mensen te bedienen met doop, avondmaal en aanneem, het hy in de bestek van 3 dagen tijd mannen geneem en hulle geleer om die Bijbel te lees. En hy het van daar die mannen predikanten gemaakt om dan te voorzien aan die behoefte van leraar, om die mensen te doop en om die mensen te begraven wie sterven en om kinders aan te neem. En in die eerste Griekwa kerk was gestig in die tijd van kaptein Adam Kok die eerste. Hulle dan ver gegaan en hulle heel wat takke in die Kaapse Skiereiland gestig en hulle het ook die gesang gebruik, kam o kam o al kruis die skoling. Hy het ook vir die mense gesê, die Here sê julle moet 'n volk om word en hy sal vir julle 'n God word. Ek wil 'n lied vra van die Leiwagkoor. En die lied is dat ons ook hier sing, die Griekwa volk kan nie dood. In 1964 was die koor gestig met die leier wat op Radel gaat lê. Het die koor hier kon stig. En hy het ook gesê dat elke huis wat daar ene aansluit by die koor, soos die moeder wat ons nou vanmiddag begrawe het, sy was deels van die koor. En nog anders wat al oorlede is. En nog 'n paar wat nog oor is. En dit is eintlik die doel van die koor. Want die leier wat die koor gehad het, wat op Radel gehad het gesê, sing reg, want waarom moet julle vir die nasies en vir die wereld sing. Ons is besig om ons kultuur, ons vergete kultuur, om dit weer terug te bring in programme wat ons aanbied vir ons jeug. Ons het nou juist begin met om die taal weer terug te bring, die Namataal, so ons kinders word nou deur middel van sang die taal geleer, so hulle sing gesange in Nama en daardoor bevorder ons ook dan nou die taal sodat hulle die taal kan aanleer. Maar dan zet het bij je actie in, ons speelt dieren uit en liefdestonele en die oude mensen. Ons draait die kleren, want dit lijkt bij je altijd, want het grilldans is een oudtijdse dans en een culturele dans.
right, left, left, right, left, troep. Die Ereweg is gestig in die 40er jare deur die bestuur en Hoof Abraham. Hulle besluit die jong mense het niks om te doen en dis hulle besluit het om die jong mense besig te hou. En toe besluit hulle om 'n Ereweg in die lewe te roep. Dit was ook genoem die Girl Guides en die Boy Scouts. Vir my as 'n jong meisie is dit 'n eer om deel te wees van die Ereweg, soos ons dit noem. Die kultuur om van ons kultuur vooruit, laat ons kultuur ten alle tye uitleef en dit is iets wat ons as jong mense besig hou om te wys vir ons groot mense en mense buite kan om te sê ons het 'n toekoms in ons volksaak, ons het jong mense wat mense kan opsien om vorentoe te gaan. Die Ereweg is om vir ander buite mense te wys hoe ons as Griekse mense ons kultuur uitleef. Die doel waarmee ek hier is in die Ereweg is om my kultuur wat ons groot mense swaar aangekom het om dit uit te leef, om vir hulle te wys dit wat hulle gedoen, ons ouers gedoen het wat uitgesterf het, te wys ons as jong mense daar om dit te doen wat hulle vir ons geleer het en dit vorentoe te dra sodat ons as Griekse kinders kan weet waarvan af ons kom. Die beskermheer, die knecht, was een man wat ver kon gezien het en hij had ook baie profetieën gemaakt. Vooral die nieuwe Kaapstasie en ook die Beacon Island Hotel wat vandaag daar staan. Het hy geprofeteerd dat hulle die oude hotelletje wat daar gestaan het op die rotsen zal platschiet en een nieuwe hotel daar zal oprig. Sien dat die knecht nou die opdracht geeft dat die Griekse moet trek en die trek volg. En die spreekwoordelike toe ons die groot mense in Kranshoek aankom, het hulle die algemene ding gehad, die vis gaan uit die see uitspring in die pan. Die pampoene gaan so groot word soos trekker tyres. En dit het die mense die aansporing gegee, jy kan gaan vis vang wat die hele Kranshoek kon voed. En in die goeie ou dae het die groot mense gaan vis vang en hulle kom nie met twee visse nie, hulle kom met 'n klomp vis wat hulle kon sê oom, tannie, daar's dit, daar's dat, daar's dat. En dit maak het so lekker. Ons as kinders het ons maar groot geraak van ons voorvaders af. Hulle het ons uit die see uitgeleef. Basis om ons as kinders te voed. Daar was die werk geweest, like dingse, né? En dit het maar so gebeur dat ons ook maar in die voetspore groot geraak het van ons ouers wat voorheen hier geleef het, hier langsaan baie basis boere van die see af en dis hoe ons maar groot geworden en ons het maar die gedeelte wat ons gekreef is eintlik oorerflik van ons ouers af om basis vissermanne te raak op die ouene van die dag. Ja, basis ons vang ons maar verskillende type visse hier, soos elwe, galjoen, koolstet en dan streepies. En dis moet nou feitlik, jy moet permit het, anders is jy nie moeilikheid as jy authorities jou kry, so. Probleme aan die veilige kant, ja, ons lewe feitlik maar baie na in die see, en so die tydjie wat ons afkry, kom vang ons vis. Soos ek sê, met seisoene, kry ons bietjie vis, en dan as ons baie vis kry, kan ons nou van het verkoop by ons by die huis. En dan kan ons iets anders koop wat ons nodig het. En die ijs. Hierdie gedeelte was jare gelede deur die Khoikhoi bewoon en hulle het gebruik. Vandag hou die minister van grondsake hierdie gedeelte in trust vir die Griekse gemeenskap van Kranshoek. Ons is in 'n proses om hierdie grond oor te dra aan die gemeenskap. Die grondgebruikplan wat ons het is om 'n ekokulturele sentrum hier op te sit. Ons wil kyk vir toerisme, vir konferensiefasiliteite en al hierdie besighede gaan dan bydra tot die ontwikkeling en tot die voordeel van ons gemeenskap. Die Griekse gemeenskap van Kranshoek lewe baie nauwgezet saam. Hulle jaag mekaar baie graag uit. Dit het 'n groot deel van ons kultuur geraak oor die jare heen. En
Dit is ook waarna ons streven, omdat ons geroep is naar liefde, vrede en eenheid. Die Griekonasionale Konferensie is een volksbeweging wat Griekse mense van reg oor die republiek verteenwoordig. Die Griekonasionale Konferensie sien toe dat Griekse kultuur uitgeleef word in Griekse gemeenskappe, sien toe na die welsyn van Griekse mense en breinmense in die breë, so ver ons finansiële en ander vermoëns ons toelaat. Ons neem ook deel aan verskeie regeringsprogramme. Ons het selfs ons eie inhuisprogramme om seker te maak dat Griekse mense kan beter ontwikkel in hierdie land. Die gemeenskap van Kraanshoek, die Griekse gemeenskap, het in 1994 'n trust op die been gebring. En hierdie trust se hoofdoel is natuurlik om die plaas Jakkalskraal te bedryf, sodat daar wins vir die gemeenskap kan uitkom, sodat ontwikkeling en opbouing kan plaasvind. Nou, om die trust se doelwit te regverdig, het ons byvoorbeeld 'n GO sentrum hier waar ons veral die groot mense, sal nou nie sê ou mense nie, hulle besig hou met aktiwiteite. Ons het ook 'n afdeling waar ons die jong mense besig hou met aktiwiteite soos tuinbou en dis meer jeugweek waar verskillende ander aktiwiteite bedryf word. Ons as die Protea Dienssentrum is hier met groot mense wat ons noem die bejaardes en ons sorg vir hulle vir 5 dae per week. En omdat ons kultuur dit ag dat ons aan ons groot mense kyk, gaan ons en ons gee vir hulle elke dag 2 etes en dit is die manier waarop ons na hulle kyk en ook wanneer hulle hier kommunikeer, dan voel hulle altyd gelukkig. Hulle kan altyd hulle lied en leed saam met mekaar deel. Hier by die GO sentrum het ons verskillende aksies wat ons bedryf. En een van die aksies is die kraftafdeling. Ons het byvoorbeeld die wolafdeling waar ons brei en hekel. En van hierdie beertjies wat ons brei gee ons dan ook vir minder bevoorregte kinders. Dan het ons die naaldwerk hier wat ons verskillende items maak. Ook die poppe wat ons tradisioneel aantrek. Hierdie kraftshop, soos ons dit noem, is dan ook vir die gemeenskap om hulle kraft hier tentoon te stel. Ons verkoop dit vir hulle en hulle kry hulle geldjies terug. Hier by die GO sentrum plant ons in die groente van die gemeenskap. Ons koop die groente wat ek hier plant aan die gemeenskap vir 'n billike prys. En so is die gemeenskap waardeer het wat hulle eindelijk groente kan kry vir 'n billike prys. En so is ons plant kroopslaai, alles wat groente betref. Ek is hier om die gemeenskap te help. Met groente wat ons hier plant en wat ons kan groente verkoop aan die gemeenskap. Ons is op die plaas Jakkalskraal wat behoort aan die Griekonasionale Konferensie Ontwikkelingstrus. Die plaas is 'n melkplaas en alle winste wat gemaak word, word teruggeploeg in die gemeenskap. Hier agter my staan die huisie waar die kneg ingebly het in die 30's jare. En die kneg en sy volgelinge het juist hierdie area dan gebruik om dan voedsel vir hulle te plant, soos aartappels, wortels, wat ook al die groente wat hulle nodig had. Dit het hulle net hieronder geplant. Jakkalskraal bestaan uit 242 hektar grond, waarvan 120 hektar vir weidingsdoeleindes gebruik word. Hier is 'n melkery wat 5000 liter melk elke tweede dag produseer, wat na Nestlé toe gaan. Die melk word teen kosprys verkoop in die gemeenskap. En ander dienste wat ook deur die plaas gegee word, is die uithuur van ons trekkers teen kosprys met implemente vir tuine wat in die gemeenskap gemaak kan word.
Ons voorzien om in die nabije toekomst 120 hectare onder besproeiing te het, wat zal betekenen dat ons vanaf 190 koeien tot 300 koeien in melking kan gaan. Die winste wat gemaakt wordt, wordt via die trust direct weer binnen die gemeenschappen geploeg. Die perde is vir die Griekwas baie belangrik wat ons op Kranzoek het, want histories was perde gebruik deur die Griekwa volk in hulle boerdery. Griekwas was baie goeie ruiters, veral in skermutselinge en veldslae het hulle baie sukses met perde behaal. Dit is nie verbasend dat die kinders van Kranzoek baie passievol is om tyd te spandeer met die perde nie. Die grafterrein van Oproof Lefleur die eerste is vir die Griekwa volk 'n heiligdom. Op Stichtersdag kom ons en ons kom bewys eer aan die kneg vir sy opofferinge. Ons kom en ons kom bring hulde aan God vir 'n man wat hy gespaar het om die Griekwa volk te kon hervorm, hulle te bring tot nasielikheid soos dit in die tyd van Adam Kok 1 en sy opvolgers daarna was. Tweede July was die geboortedag van Andrew Abraham Stockenstroom Lefleur die eerste, en die Griek was het die geboorte van Andrew Abraham Stockenstroom Lefleur die eerste verander na Stichtersdag. Goeiemôre, ons is die Griekwa Nasionale Konferensie Vrouwenvereniging van Kranzoek. Ons is vanoggend hier besig om voedsel voor te berei vir ons gaste en volksgenote. Dit is die herdenking vandag van die Weile Kneg, 2 Julie, en ons is allemaal besig hier om traditionele voedsel voor te berei. Ek gaan oorgee, en dan gaan hulle elkeen voorstel aan u en ook sommer noem watter traditionele voedsel hulle voorberei. Dankie. Dit is besig om rustig voor te maak. Ons heb ik net gewone koekmeel, zeerdeeg, zout, een knapje zout en een beetje suiker, lauw warm water. En dan knie ons maar aan, dan wordt het rijst voor een uur en daarna wordt het gebak op je rooster. Ik is Mary. Ik maak boontjie curry met peerspeens. Het is nog besig om die eie op te kap. En dan gaan ek die eie smoor saam in knoffel en gemmer. En dan gaan ek al my speserye insit. En dit is eintlik wat ek gebruik om die boontjie curry te maak. En dan gaan ons dit bedien met stamreis. Met die stichting van die Griekwa Nasionale Konferensie in 1904 was hierdie volkslied aangeneem en dit staan bekend as die Griekwa volkslied. Die taal waarin hy voorkom is Nederduits. Hy is ook uitgehaal uit die Nederduitse gesange. En hierdie gesang gee eintlik aan God die erkenning deur te sê hoe dat God die volk deur die nou tye gespaar het. En soos binne die gesang sê God ewig groot en goed. Dit is hoe ons hom prys. En in terselfde tyd vra ons ook binne die gesang vir sekere dinge, vir voorspoed, vir vrugbaarheid en vir vrede. Dit vra ons ook daar binne in. So dit is die onse volkslied, hoe hy nou daar uitsien. Yeah.
De Griekwa vlag was voor de eerste gehezen de 12 december 1934. En de kleuren van die vlag is rooi, wit en blauw. Wat betekent die rooi betekent voor de bloed van Christus. Die wit betekent vreugde. En die groen en die blauw betekent die blauw van de hemelen. Op daardie baan word die kanniedood vetplant ook versinnebeeld. Hierdie kanniedood vetplant is vir ons 'n simbool van die Griekwa se oorlewingsstryd. Oor die jare heen het die Griekwa bly voortbestaan van ons, vanaf ons kooi herkoms het ons onder andere oorleef kolonialisme. Ons het ook oorwin teenoor die apartheidsera en vandag is daardie kanniedood embleem vir ons baie belangrik. Wanneer ons dan nou klaar is met die viering, dan kom allemaal uit eerst die oproep van sy leiers en dan kom die mense agterna uit en dan kringgroet hulle mekaar om daardie liefdeband te hou. Dit is baie, baie belangrik vir daardie traditie en dit kom al die jare aan en van my opa en my pa en myself, ons hou daardie traditie stijf vast om die liefdeband in die volk te hou en te beskerm. Dit is baie belangrik om jou kultuur en jou tradities op te hou in die volkszaak. Dit hou die mense by mekaar. Die mense is baie grietig om deel te neem in kultuur. Hulle bid en hulle sing en hulle dank die Here vir die bestaan van die volkszaak en hulle vra vir voorspoed verder. Dit is baie belangrik vir die volkszaak om sy tradities daarop te let op sy tradities, sowel as sy kultuur en sowel as sy godsdienst. Ek wil vir jy dankie sê dat die Stichtersdag saam met ons kon deurbring. Ek is Randy Breiners en ek is 'n trotse Griekwa. Die Griekwa vol, die Griekwa vol.